Die laaste keer wat ons mekaar gesien het was op die plaas. En ek wil baie graag saam met jou ietsie gaan drink, Crystal. I really want to clear the air properly, want ek like jou baie. Ek like julle. En ek dink dit is net, ek dink dit is net soos hoe ons mekaar gaan leer ken, is wat ons like en wat ons nie like nie. En as jy iemand genoeg like, dan is jy cool met hulle tekortkominge en hulle high notes. Ek en Crystal sal so goed oor die weg kom, maar soos enige verhouding in die lewe moet hy geshape word. Ek het een kant van Crystal gesien wat ek nie geken het nie en sy het 'n ander kant van my gesien. Gaan ons dit kan fix? I don't know. Wil ek dit fix? Ja, ek wil. Ek dink ek sal graag met haar ook wil chat oor hoekom sy gereageer het soos wat sy wel het. It was never a rainbow without any rain. En ek is bly ons almal kon net bietjie regtig ons harte oopmaak en mekaar daar. Dit is vir my baie awkward. Alles. Oeh, I must say. Dit was 'n harde Ek dink, sessie. Dit was 'n Dit kon tot bietjie sagter gewees het. Dit was bietjie Maar hard. ons almal is anders, friend. Nee, ek weet. Kyk net, onthou ek is soos bachelor number 1. We're English. We handle things over tea. You know? As sy insinueer dat Afrikaanse mense op mekaar skree, moet sy miskien dalk YouTube gaan kyk. Sy moenie dink omdat ons Afrikaans is, ons is grof nie. Ek wil dit uitsorteer en ek wil vorentoe beweeg saam met jou in my lewe. As Crystal dit uit wil sorteer oor 'n teetjie en nie 'n wyntjie nie, dan doen ons dit. In Engels. Ek wil net hê julle almal moet net soos 'n hele heel van almal hê. You know what I mean? Van just a new beginning, verstaan? I want all the bad blood with everybody kind of to just be over done with. Soos ek soek nie drama nie. Dis nie eers nodig vir 'n new beginning nie, want ons like julle al klaar. Ek wil net soos dieper jy. Dis wat ek wil hê. Ek hou nie van bad vibes met enige iemand nie. So if we have to agree to disagree, dan beweeg ons vorentoe. Ek dink ek sal graag met haar ook wil chat. I don't really know how that's going to go down. I can speak English very professionally and I can also tell people exactly where to climb off the bus in English as well. So I think I've got this. Vanaand was 'n goeie begin, weer to start a new page. Daar's nie drama nie, dis lekker laggie en ons almal kan 'n nuwe sluit begin. Ek sal graag wil sien hoe gaan hierdie met die koppie tee in Engels gebeur. Kom ons sien wat gebeur. Cheers op 'n clean slate, girls. Cheers. Cheers, julle. Till next time, honey.